Baie welkom by die Getuienis. Ons kuier vandag saam met Attie. Hy was vir 2 weke in 'n koma gewees wat hy die hel beskou het. Jesus het hom hierdie geleentheid gegee om die hel te aanskou sodat hy vandag die wêreld kan vertel van hierdie afskuwelike plek. Attie, baie welkom. Baie dankie. Sê eers gou vir my voordat ons met die kykers gaan praat oor jou ervaring van die hel, het jy voor dit hierdie ervaring geglo aan die hel? Ja, definitief. Ja, nee, ek het definitief aan die hel geglo. Ek het aan ons geneesheer geglo. Ek het lewe vir Jesus my hele lewe deur. Ek is baie, baie bevoorreg. Ek gaan nie sê my geloof was naastby gewees waar het vandag is. En vertel nou eers vir ons, hoe het jy in hierdie 2 weke koma beland? Hoe dit begin het, ek is gediagnoseer, ek het opsies op my dikderm gekry, en toe moet ek nou automatisch moes ek ingegaan het hospitaal toe, en maar voordat ek dit toe kon gedoen het, ongelukkig, my pa was ook baie ernstig siek gewees, en ons moes interhaas, moes ons eers sy goeders oppak en al soos, en toe ek hospitaal toe gegaan het, toe moes ek basis, het ek gedink, ek sê vir my pa tot ziens. Maar in elk geval, so ek is toe hospitaal toe, hulle het my, ek is toe geopereer, hulle die absies verwyder, toe was daar nou net een, maar ek is jammer, daar was toe net die absies, die absies het gebars. So die absies was al klaar deur na my blaas toe gewees. En toe hulle my gesny het, so toe staan net een gat, nie toe staan 3 gate in my dikderm. En met die gewoonlik besittype operasie snyde gewoonlik plus minus 25 cm van jou dikterm uit. Maar met die erns van my saak het hulle 42 van myne uitgesny. Ja. En elk geval ek is studeer dit. Ek is uit intensief uit in die gewone saal. My mooi vroukie het my kom kuier. En sy het daar by my gesit en ek het van gesê, iets is nie reg by my nie. Daai selfde aand toe ek weer theater toe. Weer vir 4 ure, en dit is toe vandaar wat hulle my toe in die seere koma gesit het. Ja, en terwyl jy in hierdie koma gesit was, het Jesus aan jou verskyn, eers het jy nie geweet wat aangaan nie, maar so toe besef jy dis die hel. Vertel vir ons daai ervaring. Wat gebeur het, ek het wakker geword en ek het gestap. En ek het na die deur toe gestap, waarvan ek die hoogte nie kon gesien het nie, ek kon die wyte nie gesien het nie. Dadelik is ek angsbevange en ek nie geweet wat gaan gebeur, wat gaan dit aan, want ek ben is onbekend. So het ek na die deur toe aangestel, kom die deur oopgegaan. So vir die deur oopgegaan het, staan Jesus binne die deur en vir my en wag. Weer eens, baie benauwd, want ek ben een mens weet nie wat gebeur nie, is ek nou dood, wat gaan aan? Jesus het net sy hand uit my uitgesteek en ek het sy hand gevat. Ek het dadelik een rustigheid oor my gekry. Gevoel, dit is vir my die saligste uitwerking wat dit op my gehad het. En so het ek sy hand vat, toe sê hy vir my, ek hoort nie hier nie. En ons het omgedraai en ons beginne stap. En so het ek vroeger vir jou gesê het, ek kon nie verstaan het hoe lang het ons gestap nie. Maar dit het vir my gevoel soos 'n paar oomblikke, maar ons tafel toe by 'n ry gekom, toe het ek gedink wel, ek het aangeneem, dit is dalk die ry van die mense wat geoordeel gaan word. Maar ons het verby die ry gestap en ons het verder gestap en ons het na 'n muur toe aangekom, wat vir my as 'n muur. So wat ons nader gekom het, so wat ons almal sal sê, dit is 'n venster. Ja. Het ek hier deur hierdie muur gekyk en baie baie vinnig besef wat Jesus vir my wys. Hy wys my die hel. Wat is die hel? Wat ek hoor die gekreun en geknars van tande, wat ons daarop so wat ons almal wat ons Bybel ken. Wat weet, daar word gepraat van die hel, daar sal ek meer gekreun en geknars van tande wees. Ja. Maar nooit sou ek besef het, wat die Bybel vir ons sê, gekreun van sterk, kan ons nie een van ons indink, hoe erg dit is nie. Dit voel het of jou in mekaar in kan trek, die geleider kan kom. So dat ek deur die venster kyk, ek gaan het die venster noem, kyk, dit lyk soos malende cement, levende cement, en elke keer waar een verdoemde siel in die hel ingestort word, maak hierdie cement oop. Dat lyk het soos 'n seekat. Hy het die seiers nie, dit lyk soos 'n skurwe hard kake goed wat dan hierdie siel vat en hom intrek en hom vermorsel. En dan is die
gekreun en geknerf en tande 10 maal erger. So het ons daar gestaan het, Jesus het heel tyd my hand vasgehou. Hy het my nie laat gaan nie, want ek glo ek sou dit nie gemaak het as ek dit alleenig moes aanskou het nie. Maar dies wat ons omgedraai het, toe sê hy vir my, jy het werk wat vir jou wag. En toe sien ek gesigte, beelde wat voor my verby flits, maar het het so vinnig gegaan, ek kon nie die gesigte herken, dadelik het ek weer angst bevange geraak gedink, hoe gaan ek al hierdie gesigte onthou, wat se werk het ek nou hier omtrent? Ek kon dit nie verstaan het nie, maar ek het my daarby berus, ek het geglo dit sal vir my uitgesorteer word. En die het ek en Jesus weer beginne terugstap, en ons het na die ry toe gekom. Soos die ry toe aankom, sê hy vir my, jy kan iemand saam met jou vat. Die eerste persoon wat ek daar sien is my pa. En ek vat my pa aan sy arm. En toe ek weer weet, toe word ek wakker gemaak uit my koma uit. Sjoe. In daai tyd wat jy wakker geword het, het jou vroukie by jou aangestap gekom. En wat is jou woorde toe jy haar die eerste keer gesien het? Of toe jy wakker word, wat was jou eerste woorde? My eerste woorde is, ek het gevra, hoe gaan dit met my pa? Want ek ben as wat ek gesê het, ek het vir hom totsiens gesê, en ek weet, ek het daar in sy arm gevat. Ek het heel eerste vir hulle gevra, hoe gaan dit met my pa? Toe sê hulle, oh nee, my pa loop rond, hy is weer op sy heeltemal op sy eie, aan die gang, hy kan nie wag, dat hy die versorgingsoord uit ontslaan word, is van, okay, is wat enige ou persoon, baie ongeduldig en so, maar, toe sy heeltemal weer terug by ons. So die Heere het nie net 'n wonderwerk gedoen, die Heere het eintlik net op daai oomblik 'n wonderwerk in sy lewe gedoen, en net daarna, toe gebeur daar 'n genesingswonderwerk in jou lewe. Vertel vir ons die proses, hoe Jesus jou heeltemal volkome genees het van jou abses en die operasie en die pyn. Ja, wat het daarna gebeur het, weer eens, ek is toe uit intensief gewees. Weer eens, my arme vroukie, my kon keir, was die middag gewees, en met die aard van die operasie, as ek een hoesie wou gegeet, moes ek een kussing voor my maag vastgedraad het. En ek wou hoes, en ek het trek toe die kussing voor, en ek gee toe net so'n kuggie, en ons hoor een klap geluid, en volgende hoor ons het, so wat het aangaan en aangaan. Toe sy en die sister die bedde goed optel, toe leeg al my ingewande tussen my bene. So wat ek daar geleid het, het ek verskrikkelike pyn ervaar. Hulle het my dadelik theater toe, hulle het my op pad theater toe gevat, want hulle het nie theater reg gehad vir my nie. En ek het daar geleid, maar dit was pyn wat ek vir niemand kon beskryf het nie, ek kon nie. Ek het my oog toegemaak, ek het gebid, ek sê, Jesus, ek weet, ek gaan u val, u het my taak gegee om te doen, maar ek sien die kans, kom haal my asseblief. Kom haal my. Jesus verskyn toe weer aan my. Hy wys my sy hande, hy wys my sy voete, hy wys my sy sy. Hy sê vir my, vir jou pyn het ek reeds betaal. Ek het daar rustigheid my gekry. Hulle het my in die theater ingevat. Hulle het toe weer reggemaak wat hulle moes reggemaak het. Toe ek daar uitkom, toe ek daar wakker word, toe dink ek my gebede is verhoor. Ek gedog, Jesus het my kom al, want ek het niks pyn gevoel nie, en ek het hierdie helder ligte gesien, die voorstelling wat allemaal praat van die hemel. Ok, ek het toe achtergekom, dit is die herstelkamerse helder ligte wat ek toe sien, maar ek het geen pyn gehad, absoluut geen pyn nie. Van daai dag tot vandag toe, het ek nog nie een pynpil gedrink, vir enigszins van my maag. Geensin, tot vandag nie. Jo, en Attie, hoe het jou geloofspad daarna verander? Na hierdie ervaring, ek meen, eerste moet, daar moet een verandering wees in jou lewe. Een ommekeer. Ja. Dit het een ommekeer. Jy weet, ons allemaal, so wat ek sê, as ons wedergeboor word, dan weet ons, ons gaan weer dier die baba stadium, nou moet ons eerst weer melk, en dan is dit die vaste kos, en dan word ons volwassenes. Maar ek kon nie verstaan, maar ek was al volwassen in my geloof. Hoe gaan dit beter raak? En ek het gebid al oor en ek het gevra, want na hierdie ervaring het daar nog baie dinge met my gebeur. Maar ek het gevra, hoe word dit gebruik om my geloofslewe sterker te maak? Toe het ek een baie interessant ding gelees van, al is jy
'n volwasse in jou geloof. Dis nie te sê jy sterk genoeg in jou geloof om 'n taak wat vir jou toegeëien word, om dit te verrig nie. Ek het baie vinnig besef, ek het al reeds my getuienis voorberei verlede jaar Augustus maand. Vir die gemeente wat ek was, het ek het al aangestuur, maar er was nooit aangeslaande op nie, niemand het my gekontak nie. Ek het hierso in hierdie gemeente gekom, maar elke keer het daar iets gebeur, en ek het nie besef, maar hoekom bly dit so vat, lang vat, voordat my getuienis gelewer kan word? Toe kom ek tot die besef, ek is nog nie sterk genoeg nie. Dit is nou eers na die oefenplek toe, wat as ons daar oefenplek toe gaan, dan begin ons met 'n 10 kg op te tel, en dan moet ons sterker word, en ek het nie geweet, hoe sterk moet my geloof wees, om vandag hier so te kan sit nie. Tot die dag wat ek besef het, ek is op 85 kg. Sure. Toe word daar gebel en sê, julle is op pad. Toe weet ek, my geloof is sterk genoeg om vandag hier so te sit, en vandag vir almal te sê waar die red is. Maar daar is 'n boodskap wat jy daaruit het, jou kern van jou verhaal, van jou getuienis, is baie belangrik, en dit is om die hel te mis. En daar is 'n skrif en 'n verhaal in die Bybel wat praat oor die 10 maagde, waar 10 jong meisies hulle lampies vol olie gemaak het, en hulle gaan nou die koning ontmoet, hulle gaan nou Jesus ontmoet. En hulle het gewag, en deur die nag het 5 van die jong meisies se lampies amper uit olie uitgehardloop, en hulle wil toe by die ander 5 leen, en die ander 5 sê nee, hulle het net genoeg. So die ander 5 moes teruggegaan het na die stad toe, om nog meer olie te gaan kry vir hulle lampies. En in daai tyd, toe kom die Jesus, en die 5 meisies wat reg was, het na die stad toe gegaan en in hierdie stad se poorte ingegaan. Maar wat so hartseer is van hierdie ander 5 wat stad toe gegaan het, wat gedink het hulle is reg, toe hulle by daai deur kom, Attie, dit is vir my vandag so hartseer om te dink dat daai 5 het by die deur gekom en Jesus het vir hulle gesê, ek ken julle nie. En daar is 'n boodskap wat jy het vandag, want daai storie is jou storie. Wat storie het jy vandag vir die kykers? Dit is presies wat my gebeur het, die boodskap wat ek so sterk gekry het. Ja. Ons elkeen moet seker maak dat ons lampe vol is. Moenie seker maak of sekerheid weet wat sê, ek ken Jesus, laat die ewige lewe gaan beherwe nie. Baie van ons gaan sê, Jesus, Jesus, maar Jesus gaan omdraai en sê, ek ken jou nie. So ons moet seker maak, ons moet Jesus ken, maar ons moet stil staan in ons gebed en luister, sodat Jesus ons ook kan leer ken. Sodat hy deur ons kan praat. En elke taak wat vir ons gegee word, moet ons op staan, en ons moet dit uitdra, ons moet gehoorsaam wees vir elke. Ek ben soos die werk wat julle doen, julle luister. Dit wat ek vandag hierso sit, ek het geluister. Ek doen wat vir my gesê is. So dit is dieselfde wat ek ook vir, so ek vir jou vroeër gesê het. Ek het sien in my geloofslewe voetspore. Dit is wat ek op my getuienis wil noem, is voetspore. Ek het my goed voetspore in my geloofslewe gesien. Na my belewenis het ek my en Jesus se voetspore in my geloofslewe gesien. Maar ek is nie tevrede daarmee nie. Ek voel, so wat ek het vir jou vroeg gesê, ek wil dit, soos Durban se strand, dis hoe ek my geloofslewe sien. Dis hoeveel voetspore ek daar wil sien. So almal wat hierna luister, wat 'n omwenteling in hulle lewe kan maak, as gevolg van hierdie boodskap, laat hulle daarna kan uitgaan, en wat dan voetspore in my geesteslewe kan gee. Absoluut, absoluut. Ek wil vandag ook vir die kykers sê, baie keer kom jy, gaan jy kerk toe, en jy staan daar en jy kry die uitnodiging, kom gee jou hart vir die Here. En op daai oomblik dan dink jy, nee, ek het nog tyd, môre, miskien dalk oor 'n week, maar jy weet nie of môre nog daar gaan wees nie. Jy weet nie of vanaand jou laaste oomblik is nie. Vandag is hier vir jou 'n boodskap. As jy hierdie geleentheid het, die genade tyd is nou. Jy het dalk nie nog meer genade vir môre nie. Dis uit genade dat ons nog vandag hier kan sit. En dit is net Jesus wat ons kan red.
As jy regtig hom aangeneem het as jou saligmaker en jou verlosser en jy kan vandag verklaar dat Jesus is die seun van God, dat hy opgestaan het uit die dode uit, want hy die dood oorwin vir jou vandag en hy sit langs die Vader aan die regterhand van Vader, is hierdie boodskap vir jou. Al wat jy hoef te doen is net om te sê, Here, I surrender. It's total surrender, maar het vat vandag vir jou daai besluit nou om te maak. Moenie wag vir môre nie, moenie wag vir 'n week nie, want jou tyd is min. Ons almal se tyd is min. Ons weet ons leef in die eindtyd en ons taak kan getel word. Moenie die tyd mis nie. Moenie hierdie genade tyd van Jesus mis nie. As jy voel jy het vandag 'n gebed nodig, wil ek vir jou hierdie uitnodiging maak. Al wat jy hoef te doen is net steek jou hand op en sê, Jesus, here I am and I surrender. Jesus, ek vra dat U my vandag sal vergewe vir my sondes, dat U vir my gesterf het. Here, ek wil nie nog 'n kans vat nie. Ek wil vandag hierdie geleentheid vat en sê, Here, ek surrender. Ek gee totaal oor aan U vandag en ek vra dat U in my hart sal kom en dat U dan die verskil in my lewe sal maak vandag. Attie, wat is jou boodskap vandag vir die kykers? Wat ek vandag vir almal wil sê, is luister. Luister, moenie wag vir 'n oomblik nie. Moenie dink soos Jonita nou net gesê het, moenie dink ja, jy het nog 'n half oomblik later nie. Nou is jou tyd. Nou is ons tyd. Gaan uit as jy 'n boodskap kry. Al is dit 'n klein boodskap. Ek meen ons almal is op media. Ons almal is op media wat ons sê. Ja, ons is so vinnig op 'n telefoon. As jy 'n boodskap kry wat jy vir een persoon moet sê. Jesus het jou lief. Gee daai boodskap. Stuur hom uit. Want dit is wat baie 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 lewens sal verander en verskille in mense se lewens maak. Nou, dankie Attie. Dankie dat jy ons kon waarsku van hierdie afskuwelike plek wat 'n werklikheid is. En ek glo dat die kykers wat vandag na hierdie getuienis luister, moenie kansse vat nie. Moenie nog soos jy sê Attie, moenie nog uitstel nie. Maak vandag daai besluit. Attie, baie dankie vir jou getuienis. Hier's 'n beker waarop jy kan geniet. Jy kan hom afvat. Baie dankie. Dis joune. En baie dankie vir jou tyd en jou gehoorsaamheid. Ons waardeer dit. Ons weet hierdie is net 'n begin van baie siele wat jy vir Jesus se koninkryk gaan wen. Baie dankie. En vir julle werk ook. Dat julle werk geseën bly en baie baie dankie daarvoor. Ons gaan julle groet tot 'n volgende keer. Shalom.